Hi, baie welkom by vandag se bespreking van die les. David is tans siek en ek sal vandag deur die les lees. My naam is Liefie Keen. Ons is vandag by les nummer 10, Sagmoedig en die smeltkroes. Vandag se les, Sondag 28 Augustus, is gebreekte brood en uitgestorte wijn. Onze liefdevol getrouwe Hemelse Vader, vrees ek baie dankie vir 'n goeie nagrus wat U ons gegee het en wat U ons geseën het om weer op hierdie Sondag oggend saam te kom om U naam te loof en te prys. Mag U die lesie seën wat ons nou gaan doen en mag U wil en U wil alleen geskied. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpjie knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Gebreekte brood en uitgestorte wijn. Gebreekte brood en uitgestorte wijn, dit skryf Oswald Chambers, moet ons verandere word. Wat bedink jy, bedoel hy daarby? Reg deur die Bybel is voorbeelde van mense wat gebroken was, sodat hulle andere kan dien. Moses is geroep om die volk na die beloofde land te lei en moes periodiek onder die skindertonge deurloop en kritiek trotseer. Josef ontvang sy roeping deels deur andere se verraad en die tronkstraf wat hy moes deurmaak. En dit om in Egipte land sy medemens tot diens te wees. In beide gevalle laat God toe dat dinge skeefloop, sodat sy genade en omgee op 'n skouspelagtige wyse uiting in sy diensknegte se lewens kon vind. En nie net vir die beswil van daardie individue nie, maar ook vir die van andere. Die Here kan ons op 'n soortgelyke wyse gebruik. Dit is so maklik om kwaad en seergemaak te voel wanneer teespoed 'n mens tref. Soos ons egter gister gesien het, is sagmoedigheid die Godgegewe vermoë om sulke dinge met geduld en sonder wrevel te hanteer. Lees Esegiel 24 van 15 tot en met 27. Wat gebeur hier? Waarom moes Esegiel hierdie vier doop deurmaak? Kom ons lees Esegiel 24 van 15 tot 27. Verder het die woord van die Here tot my gekom en gesê, Mensekind, kyk, ek neem die lus van jou oë van jou af weg deur 'n sware slag. Nogtans mag jy nie rou klaag of ween nie en jou trane mag nie kom nie. Sug in stilte, oor die dooies mag jy geen rou bedryf nie. Bind jou hoofdoek vir jou om en trek jou skoene aan jou voete. Jy mag ook die baard nie bedek nie, en die brood wat die mense bring, nie eet nie. Toe het ek die môre met die mense gespreek, en die aand het my vrou gesterwe, en ek het die volgende môre gedoen, soos wat dit aan my beveel was. En die mense het my gesê, sal u ons nie te kenne gee, wat het was, wat vir ons beteken dit, dat u so maak nie? Toe het ek hulle geantwoord, die woord van die Here het tot my gekom en gesê, sê aan die huis van Israel, so spreek die Here, Here, kyk, ek sal my heiligdom ontheilig, die glorie van julle sterkte, die lus van julle oë, die medelye van julle siel, en julle seuns en julle dogters,
wat jullie laat achterblij. Laat blijheid zal die die zwaard val. Dan zal jullie doen, zoals ik gedoen het. Die baard zal jullie niet bedek nie, en die brood wat die mensen bring, niet eet nie. En jullie hoofddoek zal op jullie hoofd te wees, en jullie schoenen aan jullie voeten. Jullie sal nie rouklaag of wee nie, maar wegteer in jullie ongerechtighede en sug die een teen die ander. En Esegiel sal vir jullie een sinnebeeld wees. Net soos hy gedoen het, sal jullie doen. As dit kom, sal jullie weet dat ek die Heere Heere is. En wat jou aangaan, mensekind, sekerlik, die dag as ek hulle vesting van hulle af wegneem, hulle heerlijke vreugde, die lus van hulle oë en die verlangen van hulle siel, hulle seuns en hulle dochters, op die dag sal een vluchteling na jou kom om jou dit te verkondig. Op die dag sal jou mond geopend word, tegelijk met die van die vluchteling, en jy sal spreek en nie meer stom wees nie. So sal jy dan vir hulle een sinnebeeld wees, en hulle sal weet dat ek die Heere is. In vers 24 sê die Heere, Esegiel sal vir julle een teken wees, julle sal doen wat hy nou doen. Wanneer dit gebeur, dan sal julle weet dat ek die Heere is. Afrikaanse Bybel. Esegiel was dus die volk tot voorbeeld, zodat hulle die waarheid zou besef, insien wie die Heere werkelijk is, die oppermachtige Heere, die nieuwe levende vertaling. Hierdie dinge sou echter eers tot Israel deurdring, wanneer die profesie waarvan Esegiel die versinnebeelding was, en waarvoor hy moes lei, bewaard is. In een sekere sin is ons ook Esegiel. Want wie weet hoeveel mense uiteindelik die oppermachtige Heere en die gebrokenheid wat ons soms beleef, gaan raak sien? Kort voor lang breek die lewe, maar ons allemaal. Hoe het jy al daar die gebrokenheid beleef? Watter lesse het jy daaruit geleer? Hoe kan die Heere die skerwe van jou hart gebruik om andere tot dienst te wees? Ons sê vir jy baie dankie my Vader vir hierdie dagsles. Jy wil jy ons leer dat wanneer teespoed ons tref of wanneer dinge in ons levens verkeerd loop, dat jy ons kan gebruik as voorbeelde van andere, soos wat jy vir Esegiel gebruik het, bid ek, dat jy ons ook mag gebruik, zodat ons siele vir jy kan win. Seën ons hierdie res van hierdie dag, is ons gebed in Jesus' naam. Amen.